Ek is nie vandag gebind nie. Ek is vry om te doen die dinge waarvan ek hou om te doen. Wil jy ook vry wees? Ek hoef nie elke oggend op te staan 'n sekere tyd om van 8 tot 5 te gaan werk nie. Ek doen die dinge waarvan ek hou. Ek gaan gym toe. Ek hou baie van gym. Alhoewel ek my linkerbeen verloor het, gaan ek nog steeds gym toe. Dis vir my lekker om te doen. Ek het ook 'n groepie vroue daar aan wie ek persoonlike afrigting gee. Dis lekker om met mense te gesels en te kuier en te kommunikeer en ek hou sommer net daarvan. En dit gee ook vir my inkomste. Maar my inkomste kom uit 'n aanlyn besigheid uit wat ek het aanlyn. Ek het hierdie wonderlike geleentheid raakgeloop net nadat ek my been verloor het. En nou verdien ek enige iets van $100 tot $1400 per transaksie. Dis om en by 1600 tot 23.000 rand per transaksie. Finansiële vryheid maak dit vir my moontlik om my eie dag te beplan, om my eie lewe te beplan. Ek kan beplan wanneer ek wil weggaan, hoe ek wil weggaan, wanneer ek op vakansie wil gaan, want elke dag is basies amper vir my payday. Ek het nie meer middelmaand vrees nie. En ek verdien net met my selfoon en 2 ure per dag hier in die gemak van my huis, verdien ek daai dollars. Nou as jy wil weet hoe ek dit doen, dan vertel ek jou met graagte. Skryf vir my wys my in die comments of stuur vir my 'n WhatsApp met die woorde wys my en ek deel met jou al daai inligting, want as ek dit kan doen, kan jy dit verseker ook doen.